Here. Dit is goed om die naam van die Here groot te maak. Dit is goed om eer aan sy naam te bring. En ek wil vanmôre met die kinders van die Here praat. So as jy jou Bybel saam met my gebring het, kan jy saam met my lees uit die woord van die Here, die gedeelte wat Jesus op die water geloop het. 'n baie bekende gedeelte wat ons almal ken, Matteus 14 vanaf vers 32. Matteus 14 vanaf 22, Matteus 14:22. Hy sê en Jesus het dadelik sy disippels gedwing om in die skei te gaan en voor hom uit te vaar na die oorkant terwyl hy die skare wegstuur. En nadat hy die skare weggestuur het, klim hy op die berg om in eensaamheid te bid. En toe dit aand geword het, was hy daar alleen. En die skei was al in die middel van die see, getuister deur die golwe, want die wind was teen hulle. Maar in die 4de nagwaak, nou die 4de nagwaak is so tussen 3 en 6 uur in die môre, het Jesus na hulle gekom al wandelende op die see. En toe die disippels hom op die see sien loop, word hulle ontstel en sê, dis 'n spook. En hulle het geskreeu van die vrees, maar Jesus het gedadelik met hulle gespreek en gesê, hou goeie moed, dit is ek, moenie vrees nie. En Petrus antwoord hom en sê, Here, as dit U is, beveel my om op die water na U te kom. En Jesus sê, kom. Petrus klim toe uit die skei, af van die water en loop op die water om aan Jesus te gaan. Maar toe hy die sterk wind sien, het hy bang geword. En toe hy begin sink, roep hy uit en sê, Here, red my. En Jesus dadelik sy hand uitgesteek, hom gegryp en vir hom gesê, klein gelowige, waarom het jy getwyfel? Maar ek wil die 27ste vers gebruik, waar Jesus sê, hy praat met hulle, hy spreek sy disippels aan, hy spreek nie die wêreld aan nie, hy spreek die manne in die boot aan, en die manne in die boot is die 12 disippels, en hoor wat sê hy vir hulle, hy sê, hou goeie moed, dit is ek, moenie bang wees nie. Wow. Nou liewe mense, ons weet vandag dat goeie mense, ek het dit al gesê, goeie mense kom ook slegte dinge oor. En almal van ons is op pad iewers heen. Jy is op pad hier vandaan huis toe en daarvan is jy op pad dorp toe en jy is na jou kinders toe oor 2 weke of wat ook al. Maar op uiteindelik wanneer ons begin geestelik raak, moet ons mekaar sê, ons is op pad na die ewigheid. So die paai of die spore wat ons hier op aarde trap is maar net 'n pad wat ons loop na die ewigheid. En ons kan dit vergelyk met 'n lewensboot waarin jy en ek roei en ons is besig om in ons lewensboot te roei na die ewige lewe wat wag op die mens, of jy sonder God of met God aan die uiteinde gaan wees. Dit is jou besluit waarheen jy roei. Maar jy moet roei na die regte plek en dis waar dit saak maak, want jy sien, ons het nodig om uit te kom waar God wil hê ons moet uitkom. As ek kyk na hierdie verhaal, dan sien ek dat hierdie manne was nie op hulle eie daar in daai bootjie gewees, omdat hulle self besluit het om in die boot te klim nie. Hulle was gestuur. As jy lees in vers 22, dan sê hy, Jesus het hulle gedwing. Jesus het 'n baie groot beroep op hulle gemaak en gesê, klim nou in die boot en vaar na die oorkant van hierdie meer en gaan daarheen, ek sal julle daar kry. Hulle het nie alles verstaan nie, maar hulle het in die boot geklim en hulle het begin roei. En daarom sal ons vir mekaar sê, as die Here sê jy moet roei en jy moet na die oorkant van die meer of na die rivier gaan, dan sal hy seker voorsien en hy sal seker help dat daar nie teëspoed en probleme en al hierdie goed oor jou lewe kom nie. Die Here het dan gesê jy moet in die boot klim. Maar liewe mens, helaas, dit werk nie so nie. In die menslike bestaan is dit so dat ons gedurig getoets moet word. Jy moet elke dag van jou lewe of kort skrywe jy 'n toets van geestelike volwassenheid. En dis mense, kinders van die Here wat nog steeds in graad 1 is. Hulle het nog nooit gegroei nie.
Want sodra die kleinste probleempie oor hom of haar pad kom, dan struikel hulle en hulle faal en hulle gaan maar weer terug en hulle sak maar weer in ellende en oor is hulle besig om hierdie toets te dryp, want hulle is nie besig om in die volheid van God se genade te wandel nie. Hierdie verhaal is die verhaal wat vir ons almal opgeteken is om vir ons sekere riglyne te gee vir die kind van God. Nie net vir ons nie, vir die sondaar ook, maar vir ons as kerk van die Here, want jy sien hier is die disippels wat die Here gedien het, wat elke dag by God was, saam met die Here Jesus het hulle die Vader besoek en het hulle saam gebid en saam het hulle kerk gehou en saam het hulle gesien hoe dat Jesus mense genees en hoe dat hy vir die mense voorsien in hulle voedsel elke dag. Hoe hy die brood breek en die visse vir almal gee. Hulle het eerstehandse kennis gehad van sy genade. En nou moet hulle kom slaag in die toets wat hulle nog al die dae wat hulle saam met Jesus gewandel het hier op aarde, moet hulle nou een toets skrywe en die toets is vir hulle uitgelê op die see van Galilea. In 'n bootjie, 'n roeiboot. En die Bybel sê terwyl hulle op die see roei, het die wind teen hulle gedraai. Dis maklik om wind af te roei. As jy daar op stroom af te roei, maar as jy teen die wind draai, en die wind sterk is, soos hier waar Petrus dit sien en uiteindelik bang word, toe hy die wind sien, en die golwe, wil ek vir jou sê, is dit nie die maklikste ding, om teen die wind op te roei nie. En dit het hulle beleef en ervaar. En net so wil ek vanmôre vir jou sê, dis maklik om te sê, Here, Here, as dit met jou goed gaan. Dis maklik om te sê, Here, ek het geen probleem nie, en ek kan maar aangaan en my gebedjie bid en my Bybel lees en die goeders doen, maar as die gety teen jou draai en die wind begin teen jou waai en jy vorder nie 'n tree nie en die golwe begin binne in die boot slaan en die water is in die boot en dit lyk asof jy kan verdrink, mense, dan maak ons snaakse spronge soms. En dit nog altyd vir my geamuseer van wat so spronge die kinders van die Here kan doen as hulle in probleme is. Want jy sien die eerste wat ons doen, ons verkwalik God. Here, hoekom? Die eerste ding wat ons doen is te draai teen ons geloof, te draai en dit wat ons glo, te draai en dit wat eintlik maar die enigste hoop vir ons is en ons verloor ons hoop en ons verloor ons geloof en ons verloor alles en ons staan tree terug en in plaas wat ons vorentoe gaan ons net tree vir tree terug in ons geestelike lewe. Liewe mens, die toets is nie altyd maklik nie. En beslis was hierdie toets nie baie maklik nie. En hier is 'n paar dingetjies wat besig is om hier uit te staan wanneer ons praat oor hierdie gedeelte. Terwyl hulle getuister word deur die golwe en die wind teen hulle was, is Jesus nie naby nie. Hulle is alleen daar. Hulle sien niemand nie. Al wat hulle het is hulle geloof in die Here. En hulle moet verslag doen van hulle geloof in God. Dit wat Jesus hulle geleer het, hulle moet kom verslag doen daarvan. En ek wil vir jou sê, die Bybel sê, Jesus het alleen op die berg gebid, terwyl hulle daar gestrukkel het, en geroei het, en hy was besig om teen die golwe, en teen die wind te beklei, het Jesus op die berg met die Vader gepraat, en die Bybel sê nie dit nie, maar ek glo in my hart, terwyl hy so oor die meer van Galilea kyk, en hy kyk so oor daardie water, toe sien hy hierdie bootjie, en hy weet hulle is besig om te strukkel, en hy weet hulle sukkel, en hy weet hulle gaan dit nie maak, as dan die genade kom nie, maar op daardie oomblik toe hy sien hulle geloof is so min, hulle wil alles opgee. Toe gebeur iets. As Jesus opdaag, wow, dan gebeur daar groot dinge. As die Here opdaag, in enige situasie, kerk van die Here,
Of dit nou in jou besigheidssituasie is, of dit in jou of jou familiesituasie is, of wat jy in jou huwelikssituasie, wat dit ook al mag wees, as die Here Jesus opdaag, verander al die dinge rondom daai gebeurtenis. En hier daag Jesus op. En soos wat hy gewoonlik doen, op so 'n manier, dat hulle hom nie eers herken nie. Hulle skrik so. Hulle geloof behoort hulle deur te gedra. Hulle behoort aan die geloof te kon glo Jesus kon op die water loop. Hy het tog immers die blindes gesond gemaak. Hy het tog immers die mense wat gesterf het gesond gemaak, die seun van die weduwee. En vir Lazarus uit die dood het opgewek. Met ander woorde, hulle kon geloof in hom gehad het, dat hy op die water ook kan loop. As 'n mens 'n dooie kan lewendig maak, kan hy seker op die water ook loop? Nee, mens nie. Jesus, as hy die blinde kan gesond maak, kan hy seker op die water ook loop. En hier kom hy aangestap. En hulle eerste reaksie is die reaksie van so baie kindertjies van die Here. Een ou se geloof versaak hom heeltemal, en hy sien hier kom 'n man aangestap, en al wat hy kan uitkry, spook, spook. Want jy sien, ons sien mos altyd die ergste en wat gebeur. En as die Here wonderwerk doen, dan sê ons, oh, die dokters, spook, spook. As daar iets in ons lewe gebeur, en die bank het ons gehelp, vertel ons van niemand nie. Want ons weet nie dat dit eintlik God is, wat in die harte van mense werk nie. Maar hier kom Jesus aangestap op die water. En terwyl hulle roep, spook, spook, hulle skree van vrees, sê die Bybel. Nou die eerste bewys van ongeloof is wat? Vrees. God het julle nie 'n gees van vreesagtigheid gegee nie, maar van krag, geloof en oorwinning. Met ander woorde, kerk van die Here, die eerste ding wat oor jou hart kom, wanneer jy in ongeloof val, is wanneer jy begin vrees. As jou probleem voor jou staan, en hulle sê vir jou, jy word oor 'n paar dae uitverkoop, dit is verby met jou, ons gaan al jou goed opskrywe, en hulle sê vir jou, die mens skuld en vorderaar, sê vir jou, dis die einde van jou besigheid, wat maak ons? Ons begin vrees. En weet jy wat maak vrees? Vrees maak dat jy snaakse katspronge begin doen. Die eerste een wat jy na toe hardloop, is die buurman, of die ryk familielid, of die bankbestuurder. En so begin ons, en ons kyk daarna, en probeer dat hulle ons moet help, dis katspronge wat jy maak, kerk van die Here. Ek sê nie, jy moet nie na hulle toe gaan nie, ek sê vir jou, as die Here jou nie stuur, jy bly weg. As jy nie eers by God gehoor het nie, bly weg daarvan, want jy maak vreeslike, bevreesde katspronge, en jy doen sekere dinge in jou lewe, wat die Here dalk nie wil hê dit moet oor jou pad kom nie. Hy's besig om iets anders vir jou uit te rig, en vir jou te bring oor jou pad, en vir jou te seën op 'n ander manier, maar jy hardloop en jy doen jou eie ding, tot jy nie meer kan nie. En as alles platval, dan roep jy uit, waar is God dan? Die Bybel sê nêrens, God nader tot jou nie. Hy sê, nader tot my, en ek sal tot julle nader. Nader tot hom. Soek hom in al jou omstandighede, kerk van die Here. Soek hom wanneer dit met jou swaar gaan. Soek hom wanneer dit vir jou lyk asof jy nie uitweg sien nie. Jy sit dalk vanmôre hier of jy luister na die uitsending en jy sê vanmôre, Lourens, jy ken nie my omstandighede nie. Ek kan dit nie meer so aanhou nie. Ek wil vanmôre vir jou sê, het jy al by Jesus uitgekom met daai probleem? As jy by hom uitkom, verander alles. En hier kom hy al wandelend op die see. En dan praat hy met hulle, en hoor die boodskap vir die kerk van die Here vandag. Hoor wat sê die Here Jesus vir ons, vir hulle en vir ons vandag, want dit is die boodskap. Als wat in hierdie Bybel geskryf staan, is opgeskryf vir almal van ons.
reg deur die eeue, totdat Jesus weer kom. En kyk wat sê hy vir hulle. Hy praat met hulle en hy sê, hou goeie moed. Net daai eerste sinnetjie, eerste deel van die sin. Hou goeie moed. Wat sê hy? In 'n ander vertaling sê, bly kalm. Wees rustig. Waarom skree julle so? Waarom gaan julle so te kere? Waarom huil julle so? Waarom is julle besig om so katspronge te maak? Wees rustig, wees rustig. Onthou julle daai gebed van die dogtertjie wat gebid het? Wat hulle opgeneem het en uitgesaai het, ek dink is op WhatsApp of iewers. Maar sy bid vir almal, sy bid vir Boetie en sy bid vir Sissie, sy bid vir Pa en sy bid vir almal. En toe bid sy en sy sê, en liewe Jesus, maak tog vir mamma rustig. Maak haar tog net rustig. Ek dink ons het nodig om soms 'n bietjie rustig te word. Dat die Here 'n kind moet gebruik om met 'n vrou te praat wat opstandig is en wat nie weet hoe om haar rus en vrede in die Here te vind nie. Hoor wat sê Jesus, bly kalm, wees rustig, word net so 'n bietjie rustig mens, want as jy so te kere gaan, sê die Here, kan hy nie met jou praat nie, want jy's so besig, jy's so aan die gang en jy skree en huil en gaan so te kere, jy hoor nie God se stem nie. So die Here moet jou eers los dat jy stil raak. En dis hoekom glo ek hy hierdie sin begin met, hou goeie moed, word net rustig. Word net kalm. Mens, word net kalm. As daar een ding is wat vir my nogal tref wanneer ek kyk na die gebeurtenis met pastoor Willie, dan sien ek die kalmte in sy gemoed. Dan sien ek hoe dat hy hierdie aanslag vat en sê die Here sal sorg. Die Here sal voorsien. Word net rustig. En dan die tweede deel wat hy vir ons, die tweede les wat hy ons leer, hy sê vir hulle, dit is ek. Sien julle my nie raak nie? Sien julle nie die Here is in julle midde nie, sê Jesus. Sien julle nie vanmôre hy's hier om jou aan te raak en jou te genees en jou te help en jou by te staan. Sien jy nie vanmôre die Here is hier om met elkeen van ons te deel op ons eie vlak van omstandighede. Ja, jou probleme is nie soos myne nie, maar het jy geweet dat my probleme is vir my net so erg soos jou probleem vir jou? My kwelling is net so groot soos wat jou kwelling vir jou is. En die pakkie wat ek dra, sal jy nie dalk kan dra nie, want hy's nommerpas vir my. En die toets wat jy skryf is nommerpas vir jou, en jy moet hom dra, want jy kan hom dra. Dit is ek, sê Jesus. Kyk, ek is in julle midde. Ek is by julle. Ek het julle nog nooit alleen gelos het nie. Eintlik kon hy maar net vir hulle sowel gesê het, toe julle hier so gestrakkel het en gesukkel het om te roei en ek op die berg was, het ek gesien hoe sukkel julle en ek het gekom om julle te kom help. Ek het gekom om julle los te maak van julle ellende en julle probleme en julle twyfelagtigheid. Ek is hier, sê die Here, om jou oor jou probleem te laat triomfeer. Ek is hier om vir jou aronsvlerke te gee. Ek is hier om jou omstandighede aan te spreek. Ek is hier om met jou te praat en jou vanmôre te aan te raak en te bemoedig en te sê, hou goeie moed, ek is hier, sê die Here. Ek is in julle midde, in jou ergste tyd, kerk van die Here, is hy die naaste aan jou. Hy het jou nog nooit verlaat nie. Die Here is saam met jou. Wanneer dit met jou hoe sleg gaan, hy is by jou. Hy het beloof, ek sal julle nooit begewe en julle nooit verlaat nie. Wow! Dis mos om oor opgewonde te raak. As hy die almagtige Skepper sê, ek sal vir altyd by julle wees, ek gaan julle nooit los nie, dan jy rede om opgewonde te wees. Dit is ek.
Ek is hier by julle. Julle hoef nie bang te wees nie. En hy is die oplosser van alle probleme. As jy 'n oplosser gesoek het wat probleme kan oplos, dit is die Here alleen, niemand anders nie. Hy kan elke probleem uitsorteer. Hy kan elke siekte genees. Hy kan dooies opwek. Hy kan blindes laat sien. Hy kan jou krepeles ontloop. Hy kan jou gesinsverhoudinge herstel. Hy kan vanmôre jou besigheid laat floreer. Hy kan jou boerdery vanmôre seën dat die mense verstom staan en sê, is dit nie daardie man wat amper ondergegaan het nie? Die Here kan. Daar's 'n liedjie wat ons sing, Jesus kan alles doen, alles doen, alles doen. Jesus kan alles doen, alles doen. Daar's niks wat hy nie kan doen nie. En dan die derde punt wat hy ons wil leer. Hy sê moenie vrees nie. Ek het net nou so 'n bietjie daaroor uitgewy, ek gaan nog nie meer verder daaroor baie sê nie. Wat hy sê is, moenie bang wees nie. Die grootste probleem wanneer mense ernstige siekte kry, en die dokter vir hom sê, meneer, weet jy, medies het ons nog nie so ontwikkel om jou te help nie, dan staan hier dood. Dood. En ons begin vrees. En voor jou kom kry, het jy in die posisie van dood te mekaar getrek. En glo jy, alles is verby. En nou sê die Here Jesus, moenie vrees nie. Hy, die oplosser van die probleem, is by jou. En Petrus wonder, en om hierdie net so 'n bietjie te staan wat hy nou hier gesê het, toe gebeur die volgende ding. Petrus spring op. En hy sê, Here, as dit U is, laat ek hier in die afklim van die boot af en laat ek begin stap op die water. Dink jy het Petrus dit gesê uit braafheid uit? Ek dink nie so nie. Dink jy in sy normale verstand kon hy dink dat hy op die water kan begin loop sommer net? Sal hy maar net sommer uit die boot uit klim en bo op die water begin loop? Nee, dis die Heilige Gees wat in sy hart gewerk het, want daar moes iets gebeur, dat die mense wat dit sien, hierdie 12 disippels, moes dit sien en erken en sê, Here, dis wat U van praat, wanneer U sê, moenie bang wees nie. En die Here sê, kom Petrus. Ek reken hy was seker so 30, 40, 50 tree van hom af. Of miskien bietjie nader, ek weet nie, die Bybel sê nie vir ons nie. En hy begin Petrus loop. Hy loop op die water, julle. Wow! Ek weet nie wie van julle het al op die water geloop het. Word vertel van die mense wat vis vang. En toe sit hulle en kyk en die buurman so end van hulle af. Hy vat en dan gooi hy in en dan trek hy in en as hy hoek daarvoor vashaak, dan loop hy, dan klim hy so in die water en loop hy so by die water, net so, sy voete net so diep. En toe hy nou weg is, wonder hulle, hoe het hierdie ou op die water geloop? En hulle kom kyk daar, toe is daar klippe onder die water. En hy loop op die klippe. So mense, soms is daar nagemaakte goed. Wat mense dink is van die Here af en is nie van die Here nie. Soms dink ons loop op water, maar ons loop nie op water nie. Ons probeer ons eie heil uitwerk en dit werk nie. Maar as ons hierna kyk, dan sien ons dat Jesus sê, en as die Here sê kom, kan jy maar kom. As die Here vir jou sê loop op die water, kan jy maar loop. En dis wat hier gebeur. Petrus hoor sy woord. Hy sê kom Petrus. En hy begin Petrus loop, en dan sien hy's op pad na Jesus toe, en hy stap daarheen, en die Heilige Gees het in sy hart gegee, om te vra om op die water te loop. En nou loop hy op die water, het gebeur, 'n wonderwerk gebeur met hom ook, dieselfde wat met Jesus gebeur het, toe hy op die water loop. Maar dan gebeur iets. Die Bybel sê, toe Petrus die sterk wind sien, en die golwe, roep hy uit.
En hy begin sink. Hy word bang. Nee, kom ons lees hom reg. Die 30ste vers sê: Toe hy die sterk wind sien, het Petrus bang geword. En toe hy begin sink, roep hy uit en sê: Here, red my. Jesus het nou net gesê, moenie vrees nie. Nie dop ou Petrus alweer die toets. Want toe hy die golwe sien en hy sien die wind wat teen hom waai, die geweldige wind, toe begin hy bang word. Alhoewel Jesus sê, moenie vrees nie, word hy bang. En toe hy bang word, wat gebeur? Kloek, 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 kloek. Onder die water. Liewe mens, baie van ons het amper verdrink, omdat ons bang geword het. Jy hoef vir niks bang te wees nie. Jy hoef nie bang te wees vir enigiets behalwe sonde nie. Jy hoef nie bang te wees vir omstandighede nie. Jy hoef nie bang te wees vir die siekte in jou liggaam nie. Jy hoef nie bang te wees vir die probleme wat jou pad langs kom en hierdie goeters nie. Nee, want as jy bang word, begin jy sink. Ag, maar dank God. Dank die Here. Die Bybel sê, en Jesus het dadelik sy hand uitgesteek en Petrus uitgetrek uit die water. Wow. Baie keer vind ons dit. Dat ons begin sink. Ons geloof begin te min raak. Omdat ons te bang is en bang geword het, begin ons sink. Maar dank God vir genade wat hy vir ons gee. So lief het God die wêreld, dat hy sy enige gebore seun gee, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Kerk van die Here, hy is hier om jou te red. Hy is hier om jou uit jou omstandighede uit te haal, uit jou verknorsing uit te haal, uit jou probleme uit te haal. Maar hy vra vanmôre net een ding van jou, en dit is: stel hom eerste in jou hele lewe. Ons maak een fout. Ons stel al die goed eerste en Jesus laaste. Wanneer ons begin wegsink in ons probleme, probeer ons alles om ons te red, maar ons vergeet van Jesus en ons sink. Want weet jy, as hy jou hand van jou lewe wegtrek, het ek en jy niks meer om in oorwinning te leef nie. As sy hand van genade vanmôre nie oor jou en my is nie, is daar vir ons geen hoop nie. Dan is ons die mees hopelose mense op aarde. En daarom is dit so belangrik dat ons vanmôre kom kyk hier en sien, en sê dankie Here dat U genadig so genoeg is. En wat doen Petrus? Hy is nie besig om al water net te drink en kloek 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 onder die water nie. Hy roep en hy skree uit en hy sê: Here, red my. Hy was 'n baie voorbarige ou, hy het ons baie goed gesê. Onthou julle, eendag het hy gesê: Jesus, al sou almal U verlaat, hierdie Petrus nooit nie. Ek sal U nooit verloon nie. Ek sal veg tot die einde. Dis een van sy stories gewees. En daarom kon hy baie hard skree, glo ek. Ek dink hy was 'n ekstrovert. Hy was ou soos Koenie. Hy kon 'n groot lawaai maak as in die kerk kom en almal weet hy's hier. Ons weet tot daar in die bidkamer Koenie het geraai. Maar jy sien, een ding het Petrus gehad. Hy het nie net 'n groot stem gehad nie. Hy het Jesus in sy lewe gehad. En hy het geweet die enigste wat hom kan red is die Here. Hy kan enigiets anders probeer, niks gaan help nie. Daar's net een manier om gered te word, en dit is die Here moet nou help. Want jy sien die ouetjies in die boot gaan hom nie help nie. Hulle sukkel so om te roei. Hulle kom nie eers uit die boot uit nie. Hoe gaan hulle vir Petrus uit die diep water uittrek? Daar's nie 'n manier nie. Die enigste wat hom nou kan red is die Here. En hoor hoe roep hy: Here, red my. Jesus het sy hand dadelik uitgesteek, hom gegryp en vir hom gesê, en hier kom die vermaning, die bestrawing en die tigtiging. En hoor wat sê, en hiermee sluit ek af. Die Here sê vir hom en vir jou en vir almal vanmôre, wat besig is om te sink: klein gelowiges, waarom twyfel julle? Klein gelowiges. Met ander woorde, mense met min geloof.
Dis nie mense wat nie geloof het nie, hulle het bietjie geloof. Maar hulle geloof is klein. Hy's 'n klein gelowiges. Waarom twyfel julle? Waarom twyfel julle? Dis so nodig, kind van die Here, want jy sien, as jy gaan lees in Hebreërs 11, ek dink is hier by die 6de vers. Ek moet dit tog vir jou lees dat jy net kan sien wat sê hier. Hebreërs 11 vers 6. Hy sê sonder geloof is dit onmoontlik om God te behaag. Want hy wat tot God gaan moet glo dat God is en 'n beloner is van die wat hom soek. Wat sê hy hier? Hy sê en sonder geloof kry jy nie guns by God nie. Dis wat hy eintlik sê. Sonder geloof onmoontlik om God te behaag. Sonder geloof kry jy nie guns by God nie. As jy in geloof roep, dan red die Here jou. Dan help hy jou. Soos 'n Petrus, Here help my, red my Here. Hy het sy hele geloof verskuif. Sy geloof het hy weggevat van die mense en weggevat van die boot en weggevat van die omstandighede en hy rig sy oë weer terug op Jesus en hy sê Here, red my. Red my. Sonder geloof kry jy nie genoeg guns by God nie. Sonder geloof verloor jy guns by God. Want sonder geloof kan jy God nie behaag nie. Ek wil vanmôre hê dat jy hierdie stukkie wat vanmôre vir jou gebring is, saam met jou sal neem huis toe. Ek wil hê dat jou omstandigheid, hoe groot dit vanmôre ook al is en hoe moeilik dit ook al is. Miskien, soos ons verlede Sondag oor gepraat het jy nie genoeg bymekaar gemaak nie en sukkel jy vanmôre om met jou sassa pensioentjie oor die weg te kom. Miskien het jy een of ander probleem of siekte wat vanmôre vir jou die tol eis. En jy voel so negatief dat jy amper nie eens lus is om kerk toe te kom nie, want dit is so moeilik om uit die kar te kom of uit die bed te kom of tot by die kerk te kom. Miskien is jou omstandighede vanmôre so erg dat vir jou ook voel, Here, U moet my red. En om jou te red beteken nie die Here gaan jou miljonair maak nie. Dit beteken hy gaan voorsien in jou behoeftes. Hy gaan voorsien in jou tekortkominge. Hy gaan jou help om in oorwinning te kan leef, kerk van die Here. As jy hom net kan glo en kan vertrou in sy wonderwerkende krag. Jy sien, hy sorg so vir jou en dat selfs in die wil sien ons so baie die wonderwerke van die Here. Hier is 'n oorvloed van meel en oorvloed van eiers en oorvloed van vleis en oorvloed van alles wat die Here stuur van buite af. Mense wat arm is in hierdie plek kan gevoed word met wat God vir hulle stuur. Want jy sien, dit is vir die armes wat hierdie goed gegee word. En as ek en jy deel daaraan het, dank die Here dat ons ook voorspoedig kan wees. Maar die Here voorsien in jou armoede vir jou, en hy gee vir jou, en ons het so baie gehoor oor hierdie preekstoel, as iemand gaan honger slaap, is jou eie skuld, want hier is genoeg vanmôre om vir jou te sorg en vir jou te gee wat jy nodig het. Die Here sal voorsien. Toe ons so op die einde van ons aftrede gekom het, en ons het nou 65 geword, en ons moet nou begin klaarmaak, toe sit ek eendag en ek maak sommetjies van alles wat ons het vir die aftrede. En toe ek alles bymekaar tel, want jy sien ek moet 'n huis opsit, ek moet die waterligte betaal, en so kan ons al die uitgawes gaan. En ons so alles bymekaar getel het, toe sien ek kort omtrent R6.000 wat daar te min is. En dadelik trek jou keel mos toe. Here, hoe gaan ons oorleef? Dis nie moontlik nie. Want jy sien, ons het nou gedink, ons polis gaan genoeg wees en hierdie gaan genoeg, maar omdat ons nie so
baie geld kry nie, het jou polis al minder en minder geword. En die inflasie het al hoër en hoër gegaan. En toe ons die dag die uitkeerbedrag moet kry, toe staan dit soos 'n berg voor ons. En terwyl ek so by sit en dink en daar's 'n plaat wat speel, 'n CD wat speel, toe sing die ou hierdie lied. En hy sing, Jesus sal voorsien. Die Here sal voorsien. Die Here sal voorsien. En weet julle, 'n paar dae daarna ry ons by 'n dorpie verby, ek myself kom van iewers af. En ek stop by een van ons broers en die persoon sit daar onder sy afdak en ons begin praat. En ek sê vir hom, ons gaan ook een of ander tyd en ons aftree. Hy sê vir my, die Here het nou net met my gepraat. Ek moet vir julle eiendom aanbied wat julle vir niks toe nothing kan kry. Die Here het voorsien. Amen. So ek kan vanmôre nie uit monde van ander sê nie, maar ek kan vanmôre vir jou sê, die Here sal voorsien. Ons bid saam. Hemelvader, ons het u woord geluister. Ons is opgebou deur die lering van u woord. Ons is opgebou deur dit, die verhaal wat hier gebeur het. En dat dit vanmôre tot ons gees gespreek het. Ons het vanmôre gehoor wat die Heilige Gees vir ons wou sê. En ons wil vanmôre sê, die Here sal voorsien. Ons wil vanmôre rustig raak. Ons wil Jesus in ons midde sien. Ons wil vanmôre absoluut net uitreik na U en niks te vrees nie. En aan die Here vashou in sy beloftes en sê die Here sal voorsien. En Here, as daar iemand is vanmôre wat oor hierdie uitsending luister en vanmôre sê, Here, help my, dan bid ek vanmôre vir oorwinning vir daardie persoon in Jesus naam. Ons bid vir elkeen wat swaar kry in hierdie gebou, dat U sal voorsien en onderneem in hulle behoeftes, soos net die Here kan. Word verheerlik, Here, terwyl U lof en die eer deur ons besing word oor die groot dade wat die Here vir ons doen. Word verheerlik, Here, ons bid dit in Jesus naam.